In hierdie episode van Buitenbuskruit word ek absoluut bederf deur 'n visvangtrip saam met my goeie vriend Jannie Du Plessis in die pragtige eilandnasie van Zanzibar. Ons geniet die inheemse kos, ons vat 'n bootrit na 'n pragtige eiland waar ons die lekkerste kos vir julle gaan voorberei. En dan gaan vang ons reusagtige visse op Latham Island wat bok soos groot vegters. Ek is Antas en ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n Mauser teen my sy, my voete in die sand en biltong in my gatsak. Ek jag en vang al vis van kleins af en ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. Ons vlieg vanaf die vasteland van Tanzanië in na die klein eilandnasie van Zanzibar met 'n caravan. 'n Klein vliegtuigie wat so 'n bietjie up en skit daar bo in die lug. Ons land veilig. Dit was die eerste keer wat ek en Jannie in 'n caravan gevlieg het en Jannie Du Plessis was nog nooit in sy lewe op 'n eiland gewees nie. Hierdie reis het begin met 'n boodskap wat ek ontvang het, wat ek eers gedink het iemand maak 'n grap, want ek bedoel, hoe kan dit moontlik wees? Jannie, baie welkom by die pragtige eilandnasie van Zanzibar. Ek is nog in my langbroek want nou, ons mag nog nie inboek hier, soos bietjie vroeg. Wel, ons is nou 'n bietjie vroeg om in te check, maar ons is darm net betyds vir Biertjie. Ek wou dit nie gesê het nie. Ek wou dit gesê. Okay, Ek steek jou vir 'n bird. Dankie. Ons is nou hierdie Swahili house opgegaan met 'n huisbak tot bo. Ons gaan gou 'n biertjie drink net so vir die stres en die hitte. Maar kyk hierdie ongelooflike uitsig. Op die eiland van Zanzibar is een van die grootste legendes in die wêreld gebore, die ene meneer Freddie Mercury. En hier gaan besoek ons daai huis en kyk waar Freddie Mercury tot 'n 5-jarige ouderdom groot geword het. Maar Jannie, volgens my is daar nie 'n man met 'n groter, sterker, beter stem al ooit gebore as Freddie Mercury homself. Wel, ek weet nie of dit daai tande is wat hy gehad het nie, of daai lekker snor is wat hy gehad het nie, maar wel, hy het nie gejok nie. Hy het gesê hy gaan 'n ster wees. Hoor jy, ons is nou hier so by sy groot Stop me now! Yes, please. Kom ons gaan kyk 'n bietjie waar Freddie Mercury gebore het. Ja nee, ek kan nie wag nie. Ek dink die beste ysvoerproduk wat Zanzibar al ooit gehad het is Farouk Bulsara, beter bekend as Freddie Mercury. Om daarso in sy huis rond te loop, gee mense nogal hoendervleis. Vandag besoek ons Stone Town. Daar's winkeltjies oral. Ons doen inkopies vir die kinders by die huis en natuurlik die vrouens kry ook 'n persentjie of twee. Nou, saffraan is een van die mees kosbare speserye in die wêreld. Party plekke perfyn ons duurder as goud. Maar ek weet in Suid-Afrika is dit amper onbekostigbaar. Hier is dit 45,000 shillings wat so om by R300 het as ek my somme nou so vinnig regmaak vir 'n hele spul saffraan. Jy kan sommer sien is oordentlik baie. En ons sal later hierdie man kom bietjie ondersteun met spices hier uit Zanzibar se spice route. Nou is ons op pad na die fort toe. Die fort is die eerste gebou wat hier gebou is. Ek hoop nie jy gee om as ek jou dok noem nie, maar dok Jannie. Jy hou van lees en jy het 'n bietjie gaan navorsing doen oor spesifiek hierdie plek. Ja, ek het. Kan jy vir ons kykers daar in Buitenbuskruitland bietjie meer vertel? Okay, so die Portugese was die eerste Europeërs wat hier geland het. Hierdie fort is deur hulle gebou. Hulle het 1498 geland. Vasco da Gama, dieselfde ou wat om Suid-Afrika toe gevaar het. Sekerlik het hy net 'n bietjie verder gevaar. En hierdie fort is voltooi in 1525 en hy staan nog steeds.
Hulle het 'n ding gebou om te hou, nee. Ja, Maar wat interessant is, lyk asof hulle van die koraalriwe gevat het om as stene gebruik het. waar ons nou is, staan bekend as Stone Town en hier was nie genoeg klippe gewees nie en hulle moes klippe gaan soek het en gaan vind het in die eiland en hulle het al die klippe hiernatoe gebring. Natuurlik ongelukkig het die Portugese baie groot slawe handelaars gewees. Hulle het baie geld gemaak daai. Een Portugees het 10,000 slawe gehad, snaaks genoeg. Weet jy wat 'n gat kan jy grawe met 10,000 slawe? Wat, hoe sê jy? Op 'n Dinsdag? Op 'n Dinsdag, maar jy gaan 'n mol. Mol. Maar ja, dit is eintlik nogal geskiedkundig want ek bedoel hierdie plek staan nou oor 3 jaar vir 500 jaar. Ja, dis ongelooflik, nee. Ons loop nou deur die Indiese kwartiere, so al die tyd van die 1500s af toe die Arabiere hier aangekom het van Oman af, mag hier net Indiër mense gebly het. Daar was 'n revolusie in 1974 en toe die regering swart mense hier toegelaat, maar vir 300 jaar voor dit was hier net jy mag net Indiër mense hier gehad het. Dis ook 'n moskee wat jy kan sien daarso. En 'n Indiese skool vir kinders wat nou 'n skool vir alle mense is. Hierna gaan ons slawemark toe. Nou die slawemark is iets wat nou verweef is met die kultuur in Zanzibar. Slawerny is dalk in 1873 hier afgeskaf, maar dit het aktief voortgegaan tot diep in die 1930s, net voor die Tweede Wêreldoorlog. Hulle het die slawe hier in die onderkant van die gebou toegesluit. In hierdie klein vertrekkie, ek kan nie glo dis so klein nie, sê hulle was meer as 50 mense op 'n slag. En die see het hier ingespoel, so hulle het hierso dit as 'n toilet ook gebruik, hulle het bitter min kos gekry, bitter min water. En dan is hulle hierso vir tot 'n week gehou en die wat oorleef het is geag as die sterker slawe natuurlik en hulle het hoër pryse gekry. Die wat nie oorleef het nie het natuurlik geen prys gekry nie. Maar ek kan dink dit moet 'n hel op aarde wees om hier binne te sit met 50 tot 70 mense. Wat vir my merkwaardig is van die Zanzibariërs of die Zanzibaris, is hulle kies om nie te bly op die verlede nie, want die verlede is ellendig en wreed. Dit is verskriklik wreed. Ek bedoel as jy lees dat een ou 10,000 slawe gehad het dan maak jy eintlik nogal 'n bietjie hoendervleis kry. Ja. Maar op die oomblik is hulle baie tolerant. Hulle aanvaar alle mense want hulle weet hulle het ook 'n moeilike verlede. So ek dink regtig waar ons kan nog ons leer om nie te bly by die verlede nie, om te stagneer nie, nee. Ja, om nie vasgehaak daar te bly nie en eintlik miskien jouself vorentoe te kyk en te besluit van vandag af is ek 'n beter mens. My verlede definieer my nie, so. Absoluut. Hierdie is die grootste Christenkerk. Dit is gebou in 1873 deur die Engelse as 'n monument op die einde van slawerny. Slawerny is afgeskaf in 1873. Ja. En Sir John Kirk het hierdie kerk gebou amper om te sê, soos hy gesê het, kom ons vergeet van die verlede, kom ons bou eerder 'n beter toekoms. Ja. Dis baie mooi, nee. Pragtig. En hier langs is 'n moskee en as jy op hierdie plekkie staan hier agter, dan is die twee torings, die kruis en natuurlik die moskee se teken met die halfmaan hulle so langs mekaar. Dis baie mooi van Mooi hulle. simboliek, nee? Mooi simboliek dat hulle aanvaar alle mense, alle rasse, alle gelowe. Niemand is kwaad nie, almal is vriendelik en almal wil eintlik net 'n beter toekoms bou. Ja. Het jy daai reekie gevang? Ek het, maar ek het baie erger verwag gesien dat daai seekat vanoggend was bietjie sterker gewees. Jesus, hy was mooi ingesond daai. Maar luister, ek is 'n bietjie honger. Kom ons gaan kyk wat by die mark aangaan en daai visse is naby so groot as ek hier. Wel, ek vat jou op jou woord, daarom ek vat jou op jou woord.
Janie, eerstens jy het net vir ons hende gekoop. As buitenbeskryf, wil ons net vir jou baie dankie sê. Dit is ongelooflik. Hoe opgewonde was jy oor hierdie hemde dat jy die huidige hemp wat jy aan het nou onderste bo aan het? Ons het klaar jou label afgeneem. Ek het nie eens agtergekom nie, want ek moes aanpas. Mens moet dan netjies lyk as jy. Daar sê jy gaan ons het drink nou hier iets fantasties, Malty. Dit is soos 'n apple cider, maar hy het geen alkohol in nie. Dit is absoluut heerlik. So as jy in Zanzibar kom, kry jy van hierdie. Absoluut. Ons is nou op pad na 'n nagmark toe. En ek en Janie het besluit ons gaan so klein bietjie interessantheid hier opwerp. Volgende kan ek nie wag om vir Adam aan te vat in 'n kos maak kompetisie nie. Wel, ons gaan nou nie kos maak nie, maar hier is ons baie lekker straatkos. Die ou wat vir ons die lekkerste dis teen die goedkoopste prys natuurlik kan kry, sal die wenner wees. Maar Janie gooi spanner in die works. Hoor jy so Janie? Ons vervaardiger sê hier's 'n kompetisie aan. Is jy in vir kompetisie? Ek is altyd in vir 'n kompetisie. So ons het 10,000 shillings elk. Elkeen moet een rus kry. Ons albei moet proe daaraan. 10 minute. Adam, ek hoop jy kan onderhandel want ek gaan kyk wat ek kan doen. Okay. Ek gaan nie vreemd se ding kry wat ek kan. Absoluut. Okay. Hulle is nogal wild op 'n mens, hoor. Ek bedoel daarso is nou 15 verskillende disse nou. Wat kies jy? Dink jy ek moet miskien bietjie die vreemdste ding in die wêreld vir Adam laat proe? Ek weet nie of dit gaan lekker wees nie, maar kom ons kyk. 2 meat and one of those. One and something else. Yeah, for you. Can I have this? I want some garlic. One menu. Yeah, coconut, garlic, and salad. Garlic and one samosa. Potato. Yeah, Tony, my friend. Yeah, all it. And one samosa. Ah, no, my boss will host me here, my friend. Ah, my friend. Very much. I make barbecue there. I appreciate. I come back. Ah, no. Ek weet nie of Adam beter kon gedoen het met sy geld nie, hoor. Ons sal maar moet sien. Daai ouetjie gaan nog gou op die vuur sit of ons lekker maak. Maar die kos lyk absoluut heerlik hierso. Hakuna matata, hakuna shida, no problema, hakuna shida. Mr. Happiness. Nice is a squid, big calamari. No calamari squid. Yeah, Mr. Happiness poor. En nou van hierdie gekry. Is nou tyd dat ek vir Janie gaan opvoer om hom laat proe. Maar die chili is warm. Okay, Janans, wat het jy vir ons hierso? Ek het 'n spread. Hulle het gesê hierdie is chicken fish. Wat dit beteken weet ek nie. Weet jy wat lyk dit vir my? Wat? Soos hoendermaagies, gizzards. Jy is slimmer as wat ek gedink. Dit is inderdaad hoe Lekker. En haartjies. 'n Samosa? 'n samosa, beef. Ek weet nie, ek het nie 'n bees gesien hier nie, so dalk is hier kom Maar hulle swem in. dalk kom die beef, dalk vang die beef wat hulle hier verkoop muise, maar 'n mens weet nie. Ons weet nie. En 'n Roti. 'n garlic roti. Tata. Okay. Ek het hierso seekatpoot weer gebraai en dan met 'n baie ligte. Ag, dit gaan nie eens 'n bietjie brand nie. So dik hom mooi heel om Okay. 'n bietjie van 'n chili sousie. Dis reg. Chili is lekker warm. Ja, lekker warm. As 'n mens vanoggend laas geëet het, is alles enigiets lekker, maar hierdie, ek moet sê Adam, dit is 'n goeie keuse. Dit is Die hoendermaagie, regtig lekker. baie lekker. Klein bietjie taai. Maar ek sal dit eet. Ek hou van hoendermaagie. Ek dink ek wen met die smaak. Ek dink jy weet wat hierdie hoendermaagie kon ek nie eet nie. Hy's harder as biltong. Ja. So, ek dink die smaak wen jy, hoor. Maar met die hagel wen jy baie meer kos kry. Ons het 'n lekker kompetisietjie, maar nou gaan ons regtig hierdie kos by stand aan geniet. Dis ongelooflike goeders. Hoorie, enigiemand wat wil vakansie hou en lekker vibe hê, kom hier na toe. Dit is absoluut visceral. Dit ruik lekker, dit lyk lekker en dit is lekker. Ons gaan slaap vroeg want ons weet die volgende dag gaan 'n grootte wees. Ons gaan die Wahoo's terg in die Indiese Oseaan.
Vanaf Stone Town vertrek ons na 'n villa in Jambiani toe. Hierdie sal ons tuiste wees vir die volgende paar dae, waar ek en Jannie gaan seker maak dat ons die visse boelie op hierdie pragtige Indiese Oseaan. Jambiani se strande is spierwit talcum powder sand. Ons loop daar rond, ons swem 'n bietjie in die see en natuurlik is daar restaurante en kroegies oral besaai. Hier bederf ons onsself met ietsie lekkers. Ons ontmoet ons skipper Zandrey, natuurlik van Beach Bums Fishing. Hy is natuurlik die man wat sal seker maak hierdie dag gaan epies raak. 'n Klein bootjie wat hulle hier natuurlik 'n watertaxi noem, vat ons na die groter boot toe want dit is baie vlak en daar's riwe. Ons klim oor, stokke word oorgegee en daar word gepraat oor die dag se gebeure, wat ons kan verwag en wat die reëls van die boot is natuurlik. Zandrey, jou maatskappy se naam is Beach Bums. Yes. Ek moet sê ek is redelik impressed. Nee, daar was 'n foute gewees, daar het 'n boot in 'n net vasgery engine het gebreek. Dit was split sekondes toe reël 'n ander vars boot saam met ander manne. Ek moet sê dis nou diens. Hoe het jy in Zanzibar gekom? Jy's 'n boerseun uit Suid-Afrika. Ja, ek het nou 'n paar jaar wat my ma so bly. En ek het net elke jaar kom visvang en 'n opportunity gesien om 'n company te begin. Ja. Meer vir die Suid-Afrikaanse mark, die mense wat nie te veel kan bekostig nie. Op die groter bote is maar altyd duur. Ja. En ek het op die kleiner bote, die skief soos wat ons mee gekom het na die boot, begin hengel. So jy ken hierdie water soos die palm van jou hand. Gaan ons hulle piets vandag. Ek hoop so. Dit is visvang, maar ja, hopelik kry ons 'n paar vis. Ons sal 'n bietjie gaan probeer vir tunas. Na die tuna dan, as ons nie tunas kry nie, dan gaan ons lyne uitsit. Ons sal trol, hopelik kry ons 'n seilvis of twee. Daar is baie seilvis in die area op die oomblik. Ja. En dan gaan ons na 'n rif toe en dan sal ons 'n bietjie jig. Hopelik 'n GT of twee kry. Eerste dag van visvang. Adam natuurlik is 'n gesoute visserman. Ek nie so seer nie, maar ek kan vir jou sê ek kan nie wag nie. Ek dink ek was as 'n klein seentjie so opgewonde om iets nuuts te ervaar. Hopelik kry ons iets gevang en het ons daarom iets om mee te spog. Soos ouer gewoonte op buitenbuskruit, gee ek altyd my gaste die eerste beurt om 'n vis te vang. En vandag was geen verskil nie. Dit was Jannie se beurt. As haar eerste byt kom, dan is 'n mens verskriklik opgewonde. Kom uit. Woe! Dis 'n hele ruk lank stil en dan ewe skielik gaan jy van 0 tot 200 in 'n kwart sekond. En toe was dit weer Jannie se beurt. Ja, but Dis 'n groot vis. ek kan daar en sit onder die bene. Hoe voel hy? Hierdie ding is swaar. Dok, ek moet sê jou taalgebruik is ongelooflik suiwer as jy vis vang. Magies. Is dit lekker, Jannie? Genigtig, hoor. Party ouens gaan doen skydiving, maar ek beloof jou, hierdie is die lekkerste adrenalien wat ek al in my lewe ervaar het, hoor. En toe was dit weer Jannie se beurt. Die ander ene dink ek was groter. Ja, en dan as jy Hier kom hy. Oh no, man. Ongelukkig het ek my eerste paar verloor. Hy het 3 visse verloor, maar dit kan ek eerlike hart sê, was nie Jannie se skuld nie. Hulle het bloot afgekom. Die lyn was styf. Jannie het nie te sleg gedoen nie. Ek sê Jannie. Hierdie ene gaan bootry. Versigtig. Ja, hier kom hy. Maar die 4de vis het Jannie hardpakslag gegee. Hy het hom getrek soos 'n groot springbokstuk, regtig sy krag kan wys. Maar soos die noodlot dit wou hê en danksy Adam en natuurlik moet ek sê Zandrey se raad is die 3de vis wat gebyt het is toe wahoo. Daar sy hy blink. Jou blink lywe. Daar sy jou Mattie. Dis die 3de vinnigste vis in die see. Dit is 'n unieke gevoel. Yes, man! Ek wil mense net soene gee. Yes! Thank you very much. Yeah, good one. Nice one. Wow! Wow, ek my hand, kyk, my hand is ek het so styf vasgehou. Ek kan nie lekker oop nie. Yes, baby. Wow!
visse byt regtig lekker. Ons het nou al 4 visse verloor. Janie het natuurlik 'n pragtige wow uitgetrek. Noem hom die zebra van die see, maar dit raak nou lekker op die boot man. Yes, en die weer is mooi. Boot is lekker stabiel, niemand word siekie. Rock and roll. Uiteindelik, toe Janie nou ophou selfsugtig wees, kry ek ook 'n beurt om 'n vis te vang. Hy het uit die see uitgespring. Ek dink is 'n wow of 'n kuta. Een van die twee. Woe, so mooi. En ek trek 'n baie mooi wow uit. En soos die noodlot dit wil hê, het nie ek of Janie al ooit 'n wow gevang nie. How's that, man? En toe is dit weer tyd vir Janie se stok om te hardloop. Hierdie keer, kyk wat gebeur. Ken ons pandemonium, my broer? Pandemonium nou! Jee! Jo! Hey, hy krag. Ja, hy krag! Hier is 'n manier. Ja, hoorie, hy staai hoor. Hy kap. Hy gaan. Jy lyk vir my moeg, Janie, sê ontfiks. Ek het lanklaas geoefen. En hierdie is verseker taaier as wat ek gedink het. Enigiemand wat 'n lekker uitdaging soek, kom vang vis. Oh, jy boeties. Dis 'n mooi vis. Sandra, jou bal. My bra. Nice. Thank you very much, my friend. Luister, Zanzibar is besig om ons te bederf. Die kos is lekker, die mense is vriendelik en gaaf, die eiland is skoon en die visvang is bloody epies. Hæ? Janie, Die vis by. Kom, bring hom in. hey my matie. Hier is 'n mooi vis. Hey, jou blinkheid, kom hier, kom huis toe. Jo. Wag, my broer. Wow, jou blinkheid. Dis 'n groot en dis 'n monster. Thanks man. Yes, man. Good one. Sorry. En dit was 'n fight geweest. Was die verste stok uit. En moet jy maar ons is nou flou. Oggend is joune dog. Jy sweet. Met kassie het gewerk kom. Wow, wat 'n voorreg. Janie, sit op daar. Maar dan, dis heerlik. Vir die van julle wat dit nog nooit gedoen het nie, ek kan definitief aanbeveel dat 'n mens sushi eet op die boot. Rou vis het nog nooit in my lewe so lekker geproe nie. Verskriklik lekker en definitief iets wat almal moet probeer. Hoorie, ek moet sê om vis te eet wat jy nou net gevang het. Hy kom nou nie regtig vars uit nie, nee. Nee. Wat's beter, hè? Ja. Hoorie, dit kan dalk beter as biltong wees. En ek het nie gedink ek sal dit ooit in my lewe sê nie. Hierdie is regtig lekker. Ja, hy hardloop met hom, ek voel hom. Hoor jy is lank stilte gehad nou, né? Ja, dit was bietjie, maar dit was ook goed om die natuur te kan waardeer, want nou waardeer 'n mens weer as jy 'n vis vang. Woe! Lekker Janie. Daar sy, hier sy. Van die leader. Waar is hy? Woe! Hy skoot. Yes, Janie. Baie mooi.
Met 5 wows op die boot, is ons baie tevrede. Ons gaan terug huis toe, was 'n lang dag op die see en die manne is moeg. Dit is 'n fantastiese dag gehad. Eerste dag wat ons uitgegaan in Zanzibar saam met Zandrey en ons het 5 van hierdie pragtige wows gevang. Ons average seker by 15 kg per wow. En vanaand gaan ons lekker ceviche maak, bietjie visbraai, bietjie stories ruil, jy weet. Dis waaroor vis wil gaan. Saam met jou pelle, jou vriende en jou mense. Was verskriklik lekker. My eerste dag van diepsee visvang, definitief nie my laaste nie. Dink ek gaan vroeg in die kooi klim, almal van ons, lekker moeg, want môreoggend 4 uur is ons op pad Latham Island toe.